Ons gemeente is ons gemeente wat geniet om saam te kuier. En dit is precies wat ons vanavond tijdens vanavond se gemeentefees gaan doen. Maak seker jy kom vanavond hier uit. Bring jou groep vriende, jou groep kerkvriende wat jy altyd mee saam kuier, of jou selgroep, of jou bybelstudie groep, of in watse groep jy ook al beweeg, of bring jou gesin, of kom jy self en kom kuier net vanavond saam in die gemeente. Van 6 uur af, eet ons lekker saam achter in die saal, so bring jou eie piknikmandjie, sal ook vetkoeke en een snoepie en muffins, en ek weet nie wat alles verkoop wees nie, so jy kan sommer self hier ook kom koop, andersens bring jou eie piknikmandjie en kom eet lekker saam met ons. Ons eet so tussen 6 en 7, en van 7 uur af, het ons ons lekker kuierdienst, wat ons saam in die kerk, na Dominiani gaan luister, en ons sommer baie opgewonde om ook te hoor, wat die Here vir ons wil sê. Ook ons jong mense is baie welkom. Ons jong mense gaan speciaal vanavond ook het drama vir ons opvoer, wat verseker allemaal van julle se lachspieren aan die gang sal hou. Dankie vir elkeen wat ons daar gaan sien, ons is opgewonde.